'N Donker Kersfees vir duisende Suid-Afrikaners wie se poste in die weegskaal is. Die DA waarsku oor die Tshwane Metro se geldsake en daar is 'n hele rits bokke in wêreld rugby se droom 15-tal. Dag sê, ek is Christel Cornelissen en jy is welkom by Marula Media. Solidariteit en die regering is nou amptelik in 'n dispuut oor die vlaag afleggings wat die land tref nadat 'n mediasieproses hieroor by Nedlac misluk het. Nedlac sal binne 2 weke 'n sertifikaat uitreik wat die dispuut formeel bevestig. Solidariteit sê nuwe inligting oor die duisende poste wat voor Kersfees in gedrang is, sal binne dae bekend gemaak word. Die vakbond waarsku 'n werkbloedbad kan die land in die gesig staar indien daar nie dringende ingryping plaasvind nie. Solidariteit sê regeringsmislukkings staan sentraal in die jongste afleggingskennisgewings, van knellende spoor- en hawe-infrastruktuurprobleme tot kragkoste, oorregulering, beleidonsekerheid, swart ekonomiese bemagtiging se impak en selfs die onlangse invloed van die VSA se tariefbedeling. Die DA in Tshwane waarsku dat 'n begrotingstekort van tussen 4 en 6 miljard rand die Tshwane Metro teen die einde van die boekjaar in die gesig staar. Die party waarsku die stad se geldsake lyk alles behalwe gesond, 'n situasie wat vererger word deur 'n salarisverhoging wat terugwerkend aan amptenare betaal moet word en wat die stad minstens 2 miljard rand gaan kos. Die DA het 'n beroep op die burgemeester gedoen om die beslissing op hersiening te neem in 'n poging om die stad se geldsake te help regryk. Die party waarsku ook, anders as wat die huidige administrasie inwoners wil laat glo, het die metro nie 'n befondste begroting nie. Malcolm Marx is Saterdag aand as wêreldrugby se speler van die jaar aangewys en Dinsdag is hy saam met vyf van sy spanmaats vir die internasionale rugbybeheerliggaam se droomspan gekies. Cheslin Kolbe, Sacha Feinberg-Mngomezulu, Pieter-Steph du Toit, Ox Nché en Thomas du Toit is ook in die droomspan ingesluit. SARU sê om ses bokke in die 15-tal te sien, dui op die topgehalte van spelers in Suid-Afrika. Gaan lees hierdie en al die ander berigte op marulamedia.co.za. Geniet die dag verder.